waar die wachters op die môre wag. Wag ek op die, wag ek op die. Ek wag op die, ek wag op die. Ek wag op die, ek wag op die. Ek stel vertroue in die Here, ek vertrou op die vervulling van die woord. Meer as waar die wagters op die môre wag. Wag ek op die, ek stel vertroue in die Here, ek vertrou op die vervulling van die woord. Meer as waar die wagters op die môre wag. Wag ek op die, wag ek op die. Uit die dieptes roep ek na U, hoor my elke roep. Goeiemôre. Ek sal weer probeer. Goeiemôre, Blanco gemeente familie en al die YouTubers. Ons is saam in hierdie gebou met een doel en dit is om fees te vier oor God. En wat hy gedoen het, dis vandag Palm Sondag en ek wil vir 'n oomblik vra dat ons sal inklok by mekaar om mekaar te vertel hoe gaan dit, hoe was jou week, hoe was die skoolvakansie, hoe was jou 18de verjaardag in Frankryk, hoe is jou 60ste verjaarsdag vandag, hoe was jou 11de, hoe was jou 11de verjaardag, so vir 'n oomblik kom ons draai na mekaar, glimlag en deel enigiets op jou hart. Happy birthday. Jy het al 18 geslaan. Het jy al 'n bestuurslisensie? Fantasties, well done. Well done. Elke gemeente het 'n eie kultuur en dis vir my 'n wonderlike kultuur wat ons het as jy in die oggende hier instap om die Engelse woord is die buzz te hoor. Want as familie mekaar 'n week laas gesien het, dan wat doen ons? Ons groet mekaar, ons glimlag, ons is opgewonde oor wat was en wat kom en ek deel 'n opgewondenheid oor wat ek glo die Here vandag gaan doen. So kom ons, terwyl ons so sit, sê die beginwoorde hardop saam. Ons leef meer en meer soos Jesus, deur om te gee vir mekaar, saam te aanbid, te leer uit die woord en te dien waar ons is, wanneer ons daar is. So kom ons staan, ons prys hierdie Here, die Vader, die Seun, die Heilige Gees. Praise the
wat lewe, prys die Heer. Die Here is skepping, sing jou saam. Alles wat lewe, roep sy naam. Die Here is skepping, sing jou saam. Alles wat lewe, roep sy naam. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Dankie julle kan julle sitplekke inneem en al die kinders as julle hier na vore kan kom. Dominee Cornie het voor die diens het hy hierdie palmtakke hier aan die kante is baie gevaarlike dele. So as julle uitstap op pad na die groepe toe, oppas net buite want dis wat buite is dit nog van hierdie goed. En ek en een van die ouens het verlede jaar ontmoet. En dit was nie goed nie. Ek wil net seker maak, kan julle my almal sien? Is daar enige iemand wat sukkel? Dis met 'n baie besondere, belangrike rede wat hierdie kruis hier in die middel staan. En dat dit by tye moeilik is om die dominee te sien want dit is die hart van ons geloof. Dat hierdie kruis van Jesus die middelpunt is van ons geloof. Dat dit gaan oor Jesus, nie oor mense nie. En dat die kruis ongelukkig by tye parkering kom inneem in ons lewe en dinge bietjie bemoeilik. Want dit vra dat ek en jy self ook moet oorgee. Ons lewe moet oorgee. En dit kom nie natuurlik nie. Ons beklei daarteen hierdie oorgawe. Maar dit is wat hierdie hele week, wat vandag ingelei word, die heilige week, wat die boodskap is. God wat homself in Jesus kom oorgee. En daarom die kruis, die middelpunt vir elkeen van ons. Nou wonder ek, die kinders, wat noem mens hierdie groen goed, wat so oral rond lê? Dis palmtakke. So, wie kan vir my sê, wat is hierdie Sondag, vandag se naam? Wat se Sondag? Palmsondag, presies, 100%. Want, wat het gebeur op Palmsondag? Amper 2000 jaar gelede. Jesus het op 'n donkie, het hy saam met sy disippels en volgelinge inbeweeg in Jerusalem in. En dis nou 'n groot woord vir die pappas en mammas, was die vervulling van 'n profesie, wat sê, kyk Israel, jou koning kom op 'n donkie. Die nederigheid, die oorgawe van Jesus, in plaas van koninklike koets en krone, is daar palmtakke, klere wat gegooi is soos wat hy ingestap het, en daar is uitgeroep, Hosanna, vir die seun van Dawid. Dis vir Jesus. En dit begin vandag, hierdie hele fantastiese heilige week. Ek het julle nou vertel van die kruis, en dat die kruis van Jesus, wat ons gaan vier hierdie Vrydag wat nou kom, dat dit die belangrikste is. Maar julle het nou al seker gesien, dat mense kruisies dra so om hulle nekke. Het julle gesien? En selfs kruisie oorbel, en jy het mooi kruise, selfs hierdie kruis is mooi. Hy is mooi wit geverf, en hy het van julle almal se vingerafdrukke op, om te sê, jy identifiseer met Jesus, jy glo in hom, maar daai kruis van destyds, van Jesus, was nie mooi nie, hy was nie goud nie, hy was nie 'n kettingkie nie, dit was 'n riewe, is miskien nou 'n beter woord, 'n houtkruis met splinters, en as jy 'n kruis sien, partymal in die aand, dan sien ons 'n kruis hier teen die berg, het jy al gesien? So ene, en ek dink die storie is dat dit 'n tannie is, en ek dink haar kind is dood, en as ek dit nou reg onthou, Randy, en sy het hierdie opgesit, sommer net as 'n geloofsbelijdenis, om in die aande te wys, die kruis van Jesus.
Maar as jy dink aan die kruis, dan moet jy nie dink aan iets moois soos 'n hangertjie of so nie. Die kruis is eintlik die plek waar Jesus doodgemaak is. So dis vreemd dat mense soos ons, ek en Kluis, partymal 'n kruis dra. Want is eintlik, die kruis is die doodsinstrument vir mense in die tyd van Jesus, as jy ter dood veroordeel is. Die vonnis wat jy kry. En dit is dan nou vir misdadigers en moordenaars, soos die 2 manne langs Jesus aan die kruis. So, om 'n kruis om jou nek te dra, is eintlik baie vreemd. En vir die eerste 300 jaar na Jesus, het Christene glad nie 'n kruise gedra nie. Hulle teken was die visie, maar dis 'n ander storie. So, hierdie kruis van Jesus, vertel vir ons van wat hy gedoen het. Hy het sy lewe vir ons gegee. En nou wil ek vir julle sê, ek het net genoem van iemand wat vandag 60 is, en het julle geweet, daar is iemand wat hierdie jaar 94 word, gebore in 1931, een van ons gemeentelede. So ons het oupas en oumas, en dan het ons 'n jong van Green en boersientjie, en hy is maar nog net 'n maand of 2 oud. En so het ons al die verskillende ouderdomme. Nou wil ek vir julle vertel van meer as 100 jaar terug, van 'n man met die naam George Bernard. En hy is gebore in 1873, en hy is oorlede in 1958, maar in 1912, toe skryf hy 'n lied, en die lied se naam is The Old Rugged Cross. En ek wonder of die pappas en mammas en oupas en oumas dit ken. So ek wil vra dat Danielle hulle my help, en dan gaan ons dit sing vir julle, net die Engels, en dan kyk jy na die woorde. So dit is 'n baie, baie ou lied, is julle reg? En hy gaan so. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last they lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Wie kon daai Engels nie verstaan nie? Was dit alright? Julle kan Engels verstaan, kan jy hom nie verstaan nie. Dis reg, ja. Want hierdie oom 1912 het hy dit geskryf. So dis meer as 113 jaar gelede. So dis moeilike Engels. So raai wat gebeur toe? Toe ons taal, Afrikaans, nou ontwikkel. En hulle vertaal in die woorde van een oom Paulus se Nederlands na Afrikaans, na die kombuistaal. Dis 'n lang storie daai ook. Toe vertaal hulle dit, en nou wonder ek, hoe sou jy daai vertaal? On a hill far away stood an old rugged cross. Op 'n heuwel ver staan 'n ou ruwe kruis. Maar raai wat doen hulle in 1931? So dis amper 100 jaar gelede. Hulle vertaal dit so en sê daar's 'n dierbare kruis. Maar nou wil ek vir julle al sê, ons gaan dit nou sing saam met die oupas en oumas. En oom Philip is daai jaar gebore, 1931. En hulle het almal groot geword met dierbare kruis. Maar ek gaan net vir julle vra of julle dink dis 'n goeie vertaling. So kom ons sing dierbare kruis. Daar's 'n dierbare kruis waar my heiland bewys die liefde wat hy vir my het. Daar is alles voldaan en die vyand verslaan. Daar word ek van sonde gered. By die kruis
So my vraag is, dink julle van die Engels na die Afrikaans in die 31 dat dit heeltemal dieselfde ding vertel van daar ergens ver op 'n koppie Golgotha is daar 'n ou ruwe kruis en ek is so bly dat Jesus daar sy lewe gegee het. Maar ek dink amper nie so nie. Hierdie kruis is nie dierbaar nie. Dis nie mooi nie, dis nie pragtig nie. Maar wat vir ons dierbaar is of kosbaar is Jesus wat homself gegee het. Maar as jy aan 'n kruis dink en ek ook, dan dink ek aan bloed en ek dink aan dood, dat iemand doodgemaak word. So dis nie lekker nie. Maar dis wat Jesus gedoen het in my plek, in jou plek. So, hierdie ruwe kruis waar Jesus dood is, vertel wonderlike goeie nuus, maar dis 'n verskriklike kruis. Nou Vrydag wat kom, noem ons Goeie Vrydag. Maar raai vir wie was dit 'n goeie Vrydag? Vir ons. Maar nie vir Jesus nie. Dit was 'n verskriklike Vrydag wat hy sy lewe moes gee en doodgemaak is in my plek. Dis vir ons goeie nuus. So, ten slotte wil ek vra dat ons ander woorde probeer, dan kyk ons of dit werk. Wat ek hoop dalk iets meer sê van hierdie kruis. Is julle reg? So as almal staan, dan probeer ons hierdie ander moontlike nuwe woorde. Is julle reg? Kom ons staan. Die verskriklike kruis is vir my die bewys van Jesus se liefde vir my. Hy het alles betaal, sal my eendag kom haal, dan leef ek vir ewig by hom. By die kruis wil ek kneel, by sy graf wil ek juig en kom dans, want hy leef en die dood is oorwin, opsien my na die hemelse fees. By die kruis wil ek kneel, by sy graf wil ek juig en kom dans, want hy leef en die dood is oorwin, opsien my na die hemelse fees. Dankie, al die pappas en mammas kan sit, en dan wil ek nou vra dat julle kinders, net soos wat julle uitgaan, my eers net help, dat julle hierdie kruis sal vat en hom daar voor gaan neersit, daar buite. Kan julle? Ons het 'n klompie nodig van julle. Kom nog van die manne, vat, en dan stap julle daar voor uit en gaan sit hom daar buite vir my neer. Maar julle moet daar help. Is julle reg, kom al die manne? Dat julle vat, en wie gaan hierdie ene vat? Das sy, dankie julle. Okay, so sê julle hom uitdra, en daar buite voor, sommer buite daar, voor die kerkgebou, gaan neersit, en dan gaan julle vir julle kerk, daar in die kerksaal. Ons sien julle na die tyd. Terwyl hulle uitstap, gemeentefamilie, soos ek reeds genoem het, is vandag die begin wêreldwyd van die Heilige Week. En dit is die tyd dan ook waarin ons dan nou, as volgelinge van Jesus, gaan fokus op die laaste week voor sy kruisiging en opstanding. So vandag vier ons Jesus se intog in Jerusalem. En hy besoek dan ook destyds die tempel en oornag, nie in Jerusalem nie, maar in Betanië. Maandagmôre, Jesus gooi die geldwisselaars se tafels in die tempel omver, en dis die begin van groot moeilikheid, want hy staan op teen die geldmag, hy staan op indirek teen die Romeinse ryk, wat dit toelaat dat in Jerusalem al hierdie pelgrims, byna 1 miljoen, saamkom vir daardie heilige week. Dinsdag leer Jesus kragtig in die tempel, en ook ontmasker hy die skynheiligheid van al hierdie godsdienstiges. Woensdag besluit Judas Iskariot om Jesus te verraai, en dan die donderdag is Jesus en sy disippels vir die Paasmaaltyd. Hy stel die nagmaal in bid in Getsemane, waar hy gearresteer word, en hierdie komende donderdag aand dan gaan ons ook tydens die Paasete, gaan ons dit vier ook met 'n nagmaal.
Dan Vrydagoggend gaan ons ook hier saamkom in die kerk en onder andere nagmaal gebruik, maar Jesus word Vrydag deur Pontius Pilatus veroordeel en aan die kruis gehang, hy word in 'n graf gelê. Saterdag, stil Saterdag, stilte oor die wêreld. Die kruis is leeg, maar die graf is vol. En dan Sondag is opstanding Sondag. Jesus oorwin die dood en hy staan op. En vriende, in hierdie week wat kom, gaan ons iets beleef dat Christendom is wêreldwyd. In alle lande, op verskillende maniere, maar die kern daarvan bind ons saam. So Efesiërs se boodskap aan gelowiges en ook aan ons as gemeente is hierdie kosbare eenheid wat ons beleef. En so in aanloop dus vir hierdie heilige week kom ons bid en bely hierdie lied as ons vra dat die Gees volgens Efesiërs ons as 'n gemeente ook sal een maak in hierdie kern van ons geloof. Kom ons staan. Aan die Heilige Gees ons almal een in geloof, as sy liefde ons lewe en ons een in beheer, is ons een in die Heer, want hy is ons leier en ons God. Vader, hou ons om Jesus tot aan hier, waarlik eer, laat ons lief wees met die krag wat u verleer. As jy gees en jy lichaam, as jy doel en jy doel, as jy God en jy Vader, wat in almal wil woon, en hy woon waar ons liefde aan ons medelewe doen. Vader, hou ons om Jesus wil dan hier, waarlik eer, laat ons lief wees met die krag wat u verleer. We are one in the Spirit, we are one in the Lord. We are one in the Spirit, we are one in the Lord. And we pray that all unity may one day be restored. And they'll know we are Christians by our love, by our love. Yes, they'll know that we are Christians by our love. Baie dankie, julle kan julle sitplekke inneem. En hierdie Bybelboek van Efesiërs het 'n baie groot impak wêreldwyd, maar ook in Blanco gemeente. 'n kwart eeu gelede in die jaar 2000 was daar 'n oplewing binne die leierskap van hierdie gemeente wat na aanleiding van hoofstuk 4 gekom het by 'n nuwe visie vir Blanco gemeente wat verwoord was in hierdie woorde meer en meer soos Jesus. En dis 'n kwart eeu later in die impak daarvan ervaar elkeen van ons as 'n geloofsfamilie. Ons is 'n huisgesin, die huisgesin van God wat 'n eenheid beleef te midde van verskeidenheid. Soveel dinge wat wêreldwyd mense van mekaar kan vervreem in vyande. Maar die diepste bron van ware eenheid is Jesus Christus. Sy boodskap kan mense in oorlogsgetuisterde gebiede aan verskillende kante van die draad by mekaar uitbring. Dis wat Jesus kan doen en dis wat hy wil doen ook in hierdie gemeente, ook in Blanco. Een van die gemeentelede het vir ons hierdie geteken na aanleiding van Efesiërs dat Jesus is die hoeksteen, ons as gemeentelede is lewende bakstene van hierdie tempel vir God. En dis die Gees wat kom en hierdie wonderwerk laat gebeur. Ons is by hoofstuk 5, die laaste deel, en aan die begin van hoofstuk 6, en volgende week met Sabbat Sondag, en ook met Opstanding Sondag, gaan ons fees vier, en ook dan die res van Efesiërs klaarmaak. So ek wil vir ons saam lees uit die Nuwe Lewende Vertaling, en Here, dis ons gebed dat hierdie woorde, wat ons dalk al soveel ken, en wat dalk dikwels soveel keer al verdraai is, terwille van mag speelietjies, bid ons dat ons elkeen vanoggend sal oorgee voor U Gees om ons te bring by die hart van verhoudinge wat U eerste stel.
en daarom in verhoudinge met mekaar kan staan. Ons vertroue is op U alleen. Amen. Die opskrif in hoofstuk 5 vers 21 is die Christelike huwelik. Wat beteken as jy 'n gelowige is, en spesifiek as jy 'n gelowige was daar in Efese gemeente, dan was hierdie boodskap baie spesifiek vir jou. So kom ons kyk of ons beginsels kan kry vir ons huwelik waarin ons staan vir 2025. Vers 21, omdat julle respek het vir Christus, moet julle aan mekaar onderdanig wees. Vroue, julle moet aan julle mans onderdanig wees soos aan die Here. Op dieselfde manier wat Christus hoof is van die kerk, is 'n man hoof van sy vrou. Christus het sulke hoofskap uitgeoefen toe hy die kerk verlos het. Soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet julle vroue in alles, elkeen aan julle eie man onderdanig wees. Mans, julle moet julle vroue lief hê, net soos Christus die kerk liefgehad het, toe hy sy lewe daarvoor gegee het, om so die kerk aan God toe te wy, nadat hy die kerk met die water en deur die woord gereinig het, en sodat hy die kerk in al sy skoonheid voor hom kan stel, nie met enige vlek of plooi of enige ander onsierlikheid nie, maar aan God toegewy en onberisplik. Op dieselfde manier moet mans hulle eie vroue lief hê. Hulle moet hulle lief hê asof hulle eie liggame is. 'n man wat sy eie vrou liefhet, het dus eintlik homself lief. 'n mens haat mos nie jou liggaam nie, maar voed en versorg dit. Christus maak net so met ons die kerk, omdat ons ledemate van sy liggaam is. Daar staan mos, 'n man sal weggaan van sy pa en ma, en een word met sy vrou, en hulle twee sal een wees. Dit is eintlik 'n diep geheim. En ek noem dit om die verhouding tussen Christus en die kerk te beskryf. Dit geld egter ook vir julle. Elkeen van julle moet sy eie vrou lief hê soos hy homself liefhet. En die vrou moet haar man respekteer. En net voor ek omblaai na hoofstuk 6, as enige iemand nou, selfs by die huis, jou elmboog gebruik het, dan lees jy die teks verkeerd. Moenie. En dit geld nou vir die volgende ook. Ongelukkig is die kinders nou uit. By hoofstuk 6 vers 1 tot 4, ouers en kinders. Vers 1, kinders, omdat julle aan die Here verbonde is, moet julle aan julle ouers gehoorsaam wees. Dit is mos die regte ding om te doen. Eer jou vader en jou moeder is die eerste van die 10 gebooie waaraan 'n belofte verbind is, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank op die aarde mag lewe. En paas, moenie julle kinders so behandel dat hulle verbitterd word nie, maar voed hulle op met dissipline en teregwysing wat die Here se goedkeuring wegdra. Net seker maak kinders, hier is daar 'n paar tieners, geen elmboog nie, ook nie na pa toe nie. Daar word gelukkig nie van ma gepraat hierson nie, maar. En dan die laaste gedeelte vir vanoggend, opskrif slawe en eienaars. En nou hoop ek jy het dit al beleef nou met huwelik, so pas, en jy het dit klaar beleef met ouers en kinders, so 'n bietjie van 'n kriewelrigheid. Jy wil onmiddellik sê, Paulus, kom ons kyk mekaar net in die oë. Nommer 1, jy was nooit getroud nie, nê? Is dit so, Paulus? Ja, okay Paulus. So, ons wil nou net dit ook sê vir mekaar. Paulus was nooit getroud nie. So, ons parkeer dit daar ergens, dis waar. En dan wil ons mekaar onmiddellik sê, slawe en eienaars, ontstel baie mense al klaar. Want jy moet eintlik staan, slawerny is boos, en jy moet ophou met hierdie ekonomiese stelsel. Maar dit staan nie daar. So, ek hoop jy voel klaar daai ongemaklikheid oor verhoudinge en die Engelse woorde power, dynamics, slawe en eienaars. Paulus skryf, slawe, wees gehoorsaam aan julle aardse eienaars. Respekteer en eerbiedig hulle sonder om skynheilig te wees. Gehoorsaam hulle soos julle Christus sou gehoorsaam. Moenie mense probeer tevrede stel deur net gehoorsaam te wees wanneer hulle julle kan sien nie. Nee, werk as slawe van Christus.
wat met volle oorgawe God se wil doen. Doen julle werk entoesiasties, asof julle dit vir die Here doen en nie vir mense nie. Julle weet mos dat die Here elke mens wat sy werk goed doen, sal beloon, of dit nou slawe is of vry mense. En eienaars, julle moet met dieselfde verantwoordelikheid teenoor julle slawe optree. Hou op om julle slawe te dreig. Julle weet mos dat julle een en dieselfde eienaar in die hemel het, en dat hy niemand voortrek het. Tot sover lees ons iets wat ons elkeen konfronteer. Want heelwat van ons staan in 'n huweliksverhouding. Ons staan dikwels in ouer-kind verhouding of kind-ouer verhouding. Die meeste van ons het nog 'n ma of 'n pa, al is hulle ouer. En dan staan ons almal in werksverhoudinge. Iemand is 'n baas en iemand is 'n klaas, dis waar, en daar's vakbonde by betrokke. En toe ek in die week vir iemand vertel van een van die beelde wat ek wil gebruik oor verhoudingsoorloë in die tyd van Paulus, in Efese gemeente, maar ook in Blanco gemeente en ook in die mensdom, toe sê ek dink nogal aan toutrek. Want daar altyd in hierdie lewe is daar toutrekkery, maak nie saak waar nie. In huwelike, in vriendskappe, in verhoudinge, in gemeentes, in die politiek, ons sien dit oral, is daar toutrekkery. Toe sê die man vir my, hy sê, hy's in middelklas bestuur, so daar's die toutrek met die unies en met die werkers, hy sê, maar gelyktydig moet hy nog rapporteer aan ander baase ook, en so daar's toutrekkery hier, so hy het vir my gesê, dis nie net sommer 'n maklike toutrek resies hierdie nie, daar's baie toue, daar's baie magspeletjies in hierdie wêreld, oral sien jy dit. Jy sien dit met gesag as iemand op pad huis toe vanmiddag jou aftrek. En jy sien die persoon het die uniform aan, hy het die gesag. En onmiddellik is daar hierdie gesagsverhouding en jy wat in verhouding tree met iemand. En as jy fouteer het, dan is jy hopelik nie kwaad vir hom of vir haar nie, maar vir jouself. Jy moes gehou het by die spoedgrens. Maar ons lewe is een van verhoudinge, altyd. Ons is verhoudingswesens, want God in homself is in hierdie volmaakte, misterieuse verhouding met homself as Vader, Seun en Heilige Gees. En vanuit sy liefde is ek en jy geskep, sodat ons ontvangers kan wees van hierdie verhoudingsliefde wat hy uitstort op ons. Maar van die vroegste tye word verhoudinge versuur. Word daar geblameer oor wie se skuld dit is, maar 9 uit 10 kere, as daar een vinger soontoe wys, dan is daar 'n paar wat terugwys na jouself. En daarom miskien, die verhoudingsoorloë is deel van die DNA en geskiedenis van die mensdom. Die volmaakte verhouding waarvan ons lees in die tuin van Eden is verbreek deur selfsug, deur konflik. En dit versuur en verander en kontamineer elke verhouding waarin ons staan, ook die verhouding met jouself. Maar dit is 'n bril wat ons kan opsit, om net te sê, as ek om my kyk, dit wat gebeur wêreldwyd, konflikte, openlik, maar ook baie subtiel, is dit verhoudingsoorloë. Mense met mekaar, lande, regerings, tot sover as binne in 'n huishouding, gesinne, kinders, ouers, kinders, man, vrou. In hierdie verhoudingsoorloë is daar gestoei. Dikwels beklei, en dikwels is dit 'n ewige stryd waarvoor ons moeg word. Man versus vrou, vrou versus man, kinders versus ouers, baas versus klaas. En as hierdie begeerte dikwels, kan ons nie hierdie versus, hierdie teenoor uit die prentjie uithaal en net sê, en dat ons in verhoudinge met mekaar kan staan, om te besef, ons is nie in hierdie verskillende spanne wat tou trek met mekaar, en is 'n stryd om lewe en dood nie. Nee, ons is as God se kinders, is in dieselfde span. Nou gister by die Tour de Femme was dit so fantasties om te sien, hierdie man en vrou met hulle tandem, en toe ek vir hulle vra, werk dit maklik, toe sê die man, no, it's our divorce horse. Toe sê sy onmiddellik, no, hulle was Engels, sy sê, no, we've been married, en ek kan nie onthou hoe lank hulle al getroud is nie, maar iets van hierdie mooi, en nou weet ons, daar's tye wat die man, neem ek aan, was nou voor, wat hy moeg is, en wat sy so 'n bietjie meer moet vat. Iemand sê vir my,
dat alle verhoudinge moet ons wel oorskryf vasbyt. En daar's nog een van die reiers. Dis vasbyt. Ons moenie so maklik opgee aan verhoudinge nie. Ons moet mekaar kan vergewe, kan sê ek is jammer, hulp kan kry, dat verhoudinge weer herstel kan word in mense se lewens. Want ons is een en dieselfde span. God se span. So, as ons kyk na hierdie teksgedeeltes, hierdie 3 verskillende tipes verhoudinge, dan is die beginsel by elkeen van hulle, is dat dit of wie verhoudinge kan verander, na waar dit moet wees, in terme van huweliksverhoudinge, ouer-kinders, en ook werkgewer-werknemer, is God self deur Jesus. So by die eerste rondom die huweliksverhouding, staan daar, omdat julle respek of eer het vir Christus. Dis die vertrekpunt vir 'n Christelike huwelik. Ons twee kyk nommer 1 op na Jesus Christus, sy opofferende liefde. En daarvan uit kan ons dan nou, wat noem hulle dit, the battle of the sexes, van die ewige man versus vroue. Ons almal ken die grappies by die braai, en die maklikstes vir die manne om na te gaan is die vroue grappies en vice versa. En dis al 'n stereotype amper hier binne in ons DNA, en as ons respek het vir Jesus Christus, dan moet ons amper sê, nee, ons wil nie met daai kultuur wil ons hê nie. Ons wil nie sulke grappe maak oor mekaar, om eintlik maar vlamme te gooi op die vuur van eeue en eeue se stryd tussen man en vrou. Selfs daar het dit begin in die tuin van Eden. Dieselfde as dit kom oor ouers en kinders. Ons is verbonde in dieselfde Here as ouers en kinders, en dieselfde met die werkgewer-werknemer. Die verskil in tyd van Paulus tot vandag by ons is massief. In sy tyd het vroue in terme van die Romeinse Ryk bitter min gehad, in terme van status en mag. Vandag sê ons, dankie Here, dat ons deel kan wees van 'n land waar 'n man en 'n vrou wat dieselfde werk het, hopelik dieselfde betaal sal word. Ons almal sê, natuurlik, mans en vrouens gelyk voor die Here. Paulus sê dit vir die gemeente in Kolosse. Maak nie saak of iemand, man of vrou, vry of slaaf, beskaaf of onbeskaaf, voor Christus is almal gelyk. Dit verander. Dieselfde met kinders. So ons gaan nou daarna kyk, maar net eers oor man en vrou. Respek vir Christus, eerbied vir hom, en dan kan ons aan mekaar, sê vers 21 as 'n vertrekpunt, onderdanig wees. Nou die probleem met daardie woord, hypotasums, gaan ek nou vir julle sê. Maar eerstens praat hy met die mans, wat in die tyd van Paulus beslis meer status en mag gehad het. En hy sê, julle, vanuit respek vir Christus, moet so lief wees vir jou vrou, soos Jesus homself gegee het vir die kerk, opofferend, bereid om jou lewe af te lê, soos Jesus, vir jou eggenoot. En dan vir die vroue gebruik hy die Griekse woord hypotasomai, wat die vertalers sê onderdanig, maar daar's 'n baie beter, dink ek, in ons dag verstaan van daai woord as ondersteuning. Want te veel was daar mans deur die eeue wat dit nog steeds misbruik het, 'n magsmisbruik om te sê, dit beteken net, my woord is wet, en as ek iets sê, dan moet jy spring, en jy moet eintlik net vra hoe hoog. En nou sê ons, maar die wêreld het verander, God het nie verander nie, maar wat is dis die beginsel? Dat man en vrou beide daar is vir mekaar. Daar's tye, sê 'n tannie vir my, wat sy deesdae waar haar man nie kan bestuur nie, wat sy nou maar moet bestuur. Daar's tye wat ons as huweliksmaats besef, die rolle waarmee ons dalk groot geword het, van die man moet altyd dit doen, maar dat die Here kom en wys, maar nee, in bepaalde situasies kan 'n vrou rondom bepaalde sake, sê nou maar vir al die finansies by party, kan sy regtig die leiding neem. So daarom moet ons nie vasval in vertalings en verdraaiings om maar net te dink, dit beteken eintlik nou maar net, wat baie mense daarvan gemaak het. Dit beteken werklik een liggaam as man en vrou, wat mekaar respekteer, wat mekaar liefhet en wat mekaar ondersteun. Dieselfde met kinders, ons het groot geword, children should be seen and not heard. Hier was 'n bordjie lank terug in blanco wat dit mooi verander het na not heard, wat great is. Maar vandag sê ons vir mekaar, anders as in die tyd van Paulus, sal ons baie maal kinders intrek in die gesprek.
En dit sal vir ons wonderlik wees hoe kinders kan deelneem. En ten minste net sê ons, maar jy moet jou ouers respekteer en lief hê. Maar anders as in Paulus se tye, wil ek amper sê ons, maar ons wil hoor wat ons kinders sê. En ons wil op 'n beter verhouding wees as maar net hierdie autoritaire verhouding. En daarom kom die Here en hy sê in terme van die kinders weer, gehoorsaam julle ouers, respekteer hulle. Maar dominee, beteken dit as hulle vir my sê ek moet iets onwettigs en verkeerds doen, moet ek dit ook doen? Natuurlik nie. So om by hierdie beginsels te kom, wat gegeld het in Paulus se tyd, maar vandag in 'n hele ander wêreld, is by tye moeilik. Maar keer op keer as ons as huweliksmaats en gesinne saam kyk na Jesus, dan val dinge dikwels in plek, sonder om dit te verdraai, soos wat die wêreld dit sou wou maak. Dit is so mooi hoe Paulus spesifiek praat oor die paas. Dalk weet hy op ons ouderdomme met klein kinders, dat ons dalk baie hard werk en moeilikheid kry by die werk, en dan kom haal ons dit uit op die kinders by die huis. So hy sê, paas, ja, dissipline, teregwysing, dit wat die Here se goedkeuring wegdra, natuurlik, sodat daar nie verbittering is by jou kind. As daar net dissipline is sonder ware liefde. In dit alles is God die volmaakte Vader, na wie toe ons kan kyk, wat geen foute maak, anders as ek en jy. Die laaste deel oor die werknemers, die werkgewers, ons kan baie praat oor die konsep van slawerny as 'n ekonomiese stelsel. Die Here, kom sê Paulus, is ons eienaar. Ons is almal slawe of dienaars van Christus. Wat beteken dan selfs in werksituasies kan dit ontlont word vanuit Christendom, om te sê, ons het dieselfde hemelse eienaar, daarom trek ons nie voor nie, daarom sê ons as werknemer, kan ek gehoorsaam, respekteer, eerbiedig, met entoesiasme leef, daarom sê ons ook as hy die hemelse eienaar is, dan wil ek as werkgewer verantwoordelik optree teenoor mense wat vir my werk, nie as my slawe nie, maar as kollegas. In hierdie verhoudingsoorloë moet ons weet, dis nie toutrek nie, dis 'n saamreis. En elkeen van die verhoudings waarin ek en jy staan, is 'n reis met 'n bestemming om God te eer, om Christus te eer, om mense op te bou en te respekteer en om waarde toe te voeg. Ek wil afsluit met die beeld van 'n voertuig, dat elke verhouding waarin jy staan, in plaas van dat dit 'n toutrek is dit 'n reis. Elke verhouding waarin jy staan is 'n verhoudingsvoertuig, en dan moet ek nou hier voor 'n paar van hierdie karretjies gebring. En een manier om daarna te kyk is, kom ons vat jou huweliksverhouding, jou gesinsverhouding of jou werksverhouding, dat julle saam inklim in hierdie voertuig, en die GPS is God se woord. Carrie Underwood het 'n besondere lied waar sy sing, Jesus take the wheel. En miskien daai metafoor is fantasties, om net te sê, in hierdie verhoudinge, as dit veral soms van die pad afgaan, om te sê, asseblief, Jesus, vat die stuur van hierdie verhouding. En dan die laaste, is vir hierdie metafoor van verhoudinge, wil ek nou sê, dat hierdie is 'n kar, wat petrol vat. Maar as jy gaan diesel ingooi, dan gaan daar groot moeilikheid kom. Dan gaan hierdie voertuig nie kan ry nie. En miskien wil ek amper sê, wat is dan nou die diesel wat ons verkeerdelik gooi in verhoudinge? Dis beklei, dis selfsug, alles wat Paulus hulle noem vir ons. En wat is die petrol? Wat energieer die verhoudinge waarin ons sit? Nederigheid, liefde, selfbeheersing, die vrug van die Gees. Iets daarvan het ek gesien die week met die skoolopening, toe juffrou Estie van Laerskool Blanco sê, wat is die waardes wat hulle die eerste kwartaal op gefokus het? En sy het gesê, dis liefde en respek. Dis petrol wat jy kan gooi in die verhoudingsvoertuie van jou lewe. Dieselfde met 'n huweliksbevestiging gister, was dit so wonderlik, toe ek vir Hannes en vir Madeleine in die huwelik bevestig het. En toe lees ek vir hulle die volgende. In die Bybel word hierdie verhouding vergelyk met die verhouding tussen Christus en sy gemeente. Soos wat Christus en die gemeente aan mekaar verbind is, so word julle as man en vrou aan mekaar verbind. Soos wat die verbintenis 'n verbintenis van liefde is, so word julle ook met 'n band van liefde aan mekaar verbind. Soos wat Christus die gemeente liefhet, so moet julle mekaar ook lief hê. Soos wat Christus homself vir die gemeente oorgegee het, so moet julle julleself in hierdie huweliksverhouding aan mekaar oorgee. En soos wat die gemeente aan Christus toegewy is, so moet julle ook aan mekaar toegewy wees en mekaar se belange
die hart dra. Daarom, Blanco gemeente en al die verhoudinge waarin jy staan, weet, ons is in dieselfde span. Ons het respek vir Christus, ons is aan die Here verbonde, ons het dieselfde hemelse eienaar. Ons is die huisgesin van God. Here, in hierdie oggend, wil ons elke verhouding waarin ons staan, of dit huwelik, of dit ouer kinders en kinders-ouer verhoudinge is, vriendskapverhoudinge, gemeenteverhoudinge, binne die gemeente self, en ook by die werk, werkgewer, werknemers, ons wil dit alles na U toe kom gee. En sê, Here, help hierdie verhoudingsvoertuie om volgens U GPS die pad te ry. Kom Jesus en wil U die stuur vat. Wil U ons help om te kan vergewe, om mekaar op te bou, en dit alles in Jesus se naam. En ons antwoord almal saam, Amen. Ek wil oorgee vir Ferdi vir die belydenisaflegging wat ons nou gaan beleef. Goeiemôre almal. Dit is lekker om julle almal te sien. Ek wil vra dat die gratulasie voor saam sal kom staan asseblief. Dit is nou julle oomblik to shine. Julle kan maar kom. Hulle is amper net so bang soos ek vir julle. So gee net vrede. Wees net nice met hulle. Kom staan sommer langs my. En julle is reg, ons is color-coded vandag. Van al die gesprekke wat ons gehad het, was gister die mees intense gesprek gewees op ons WhatsApp groep. Want gewoonlik het ek gevra, is julle reg vir Sondag, dan 2 van hulle ge-thumbs up en dan daag 6 van hulle op. En gister, toe ek nou klaar is met die toereval, maak my foon oop, toe staan 30 boodskappe op my foon wat gaan oor ons kleredrag van vandag. My aanslag was obviously die altyd verkeerd gewees. Ons moes oor klere gepraat het, dan sou dit baie beter terugvoer gegee het. Ek het net gevra, wat se klere trek ons aan vir Sondag? Dan sal daar reaksie. Nee, ek check. Dis 'n voorreg om hier te kan wees saam met julle vandag en sommer net om hierdie belydenis van geloof wat julle gaan aflê vandag, saam met julle te celebrate. Dit gaan eintlik nie daaroor dat julle sê in hierdie pad wat julle saam met God stap, weet julle dis nodig dat julle self verantwoordelikheid vat en dat julle op die einde van die dag self vir die Here lief kan hê, self kan luister na sy stem, self so deur die Gees gelei kan word en dat julle saam met God hierdie lewe kan gaan. En dit is wat ons oor feesvier vandag, maar dit is maar waar ons chats die laaste jaar oor gegaan het, om by 'n plek uit te kom dat julle dit self in julle harte glo en ontdek het. So, dis vir my 'n voorreg om dit saam met julle te kan doen vandag. Daar's 'n paar moments wat deur hierdie oomblik gaan wees, en dan gaan julle vra net sommer om deur dit te gaan en saam met ons dit te beleef. So, ek het in die laaste, tydens ons gesels het ek vir hulle gevra dat hulle geloofstories sal skryf, of sal sê, wat en hoe lyk hulle verhouding met God? Hoe lyk dit wat hulle glo? En ek wil iets van dit vir julle deel vandag. So as jy nou hier is, familielid, vriende, of net 'n kennis van die jong mense wat hier staan, moenie nie probeer uitvis wie sin is wie sin nie. Ek gaan nie sê wie wat gesê nie, maar luister net na hierdie mooi storie wat hulle gedeel het oor hoe hulle verhouding met God lyk. Die een het, dit is anoniem, ek gaan nie vir hulle sê, of wil julle hê ek moet vir hulle sê wie wat gesê het. Nee, eerder nie, okay. So, die een het gesê, ek voel so bevoorreg om 'n kind van ons ongelooflike God te wees. Ek glo omdat in situasies waar ek nie 'n weg kon uitsien nie, het hy my kom haal. Ek glo in God, ek glo in sy oneindige liefde en omgee hart. Ek word elke dag wakker en kan as 'n wedergeborene leef, omdat hy sy seun gestuur het om vir my te sterf. Nie omdat ek dit verdien nie, maar as gevolg van sy groot genade. Ek glo in God, nie omdat ek van kleintyd af aan my 2 bokstertjies kerk toe gesleep was nie, maar omdat my eie lewe 'n getuienis van sy wonderwerke. Die God wat in my donkerste tye nader aan my was as my eie asem. In my moedelose tye is God my motivering. 'n Ander sê, ek glo in God wat my eerste geroep het en nie andersom nie. Ek glo in God as 'n soort groter mag wat alles en almal rondom ons verbind. Hy gee vir ons krag wat ons help om deur die goeie en die slegte tye kan gaan. My geloof word versterk deur beide die standvastigheid van God in sy woord en die spontane oomblikke van genade wat in die alledaagse verskyn. Geloof is nie iets wat afgedwing word nie. Dit is 'n verhouding wat gekies word. Nou toe ek hierdie goed lees en by hulle kry,
het ek gedink, dit is 'n ongelooflike geskenk wat ek ontvang vanuit julle harte oor hoe julle dink oor julle pad saam met die Here. En ek wil julle commend, ek dink almal van hierdie mense wat hier so sit, kan iets daarvan net raak sien weer in hulle eie lewens, dat hulle verhouding met die Here net weer 'n spark kry as dit dalk weg was, want dit is mooi om geïnspireerd te kan word deur julle pad wat julle saam met die Here stap. En ek wil vir julle dankie sê. Dit is vir my great om dit te kan sien en te kan ervaar saam met julle. So, ek het toe gaan dink, okay, ek wil net vir julle sê, julle weet, maar ek wil net vir die res van julle sê, waar vandag gaan, is eintlik maar, dat van die oomblik toe julle en elkeen van ons ergens was jy in jou ma of moeder se baarmoeder begin vorm, as jy nie daarvan weet nie, dit het regtig gebeur, want jy is hierso, en van daai oomblik af het God met jou 'n pad begin stap, van daai oomblik af het God met julle elkeen 'n pad begin stap, en deur jou hele lewe is jy hierso, jy het op aarde aangekom en jy is gevorm en mense het inspraak en invloed in jou lewe gehad, of dit nou vriende was, of dit julle familie was, of dit iets was soos hierdie geloofsgemeenskap wat hierso sit, daar was invloede gewees. En hierdie invloede het gemaak dat jy op 'n plek kom om te sê, Jesus, maar ek aanvaar dat ek 'n kind van die Here is. En dit is wat ons vandag oor fees vier, dat God het jou gekies, jy is syne, en hy wil net hê dat ons saam met hom deur die lewe gaan. En dis wat julle doen. So, Efesiërs 5, wat ons nou die dag oor gepraat het, die help ons hiermee, en ek wil sommer net twee dele van Efesiërs 5 vir julle lees. Daar sê Paulus geskryf, omdat julle God se kinders is, wat hy lief het, nee? Julle is God se kinders, hy het julle lief. Sê hy, moet julle sy voorbeeld volg. Leef 'n lewe van liefde, soos ook Christus ons lief gehad het, deur homself vir ons oor te gee as 'n lieflike reukoffer aan God. En dan sê hy 'n bietjie later, omdat julle God se kinders is, moenie saam met al die ander mense hierdie dinge aan deelneem nie. Dis nou die mense wat nie noodwendig hulle self sien as God se kinders nie. Hy sê, julle lewe was vroeër nag, dit was donker, maar nou, deur julle verbondenheid, deur julle verhouding met God, is julle inderdaad die ene lig, so leef dan soos mense van die lig. En dit is waar vandag gaan. Dat julle hier uitgaan, nie noodwendig vandag uitgaan nie, maar dat julle in die lewe ingaan en sê, maar ons is deel van God se lig wat moet skyn vir 'n wêreld wat hom dalk nie ken nie. Dat julle iets van God kan deel met ander mense, dat hulle hom kan beleef en ervaar. So ek het hierso vir julle elkeen 'n groot kers. So ek wil vra dat iets om dit uit te beeld, julle kan elkeen 'n kers aansteek en so kom ons gee vir julle kans om dit te doen as vir julle kan gaan. Net nie gelyk nie. Julle kan maar aansteek met die lighter en met die gewone taakies kan 'n mens altyd doen by die huis. Maar sit 100 mense voor jou, dan raak dit al hoe moeiliker. Ek het nie noodwendig aangesteek omdat ek 'n tiener is nie, in my hart is ek saam met julle, maar dis nie dat vandag is julle een op julle eie en julle is ver af nie. Julle is deel van hierdie geloofsgemeenskap wat hierso sit. En dit is nie net julle verantwoordelikheid om die lig te wees nie, maar dit is ons elkeen se verantwoordelikheid om God se lig te wees. So, weet maar net, ons is saam met julle in hierdie ding, in die pad vorentoe, en ons is daar om julle te help, julle lig te laat skyn, maar julle is daar om ons ook te help om dit te kan doen. So, om vas te vang waar vandag gaan het, ek het dit vir ons opgesit in 5 verskillende vrae. Ons het hieroor gepraat en ons het dit bymekaar gesit en dit gaan oor dit verduidelik of verwoord eintlik maar net hoe julle sê, maar luister, dit is ons met God 'n pad stap. En dit is hoe ons verstaan, dit is 'n goeie manier om saam met God in die toekomstige pad aanhoudend te kan stap. So ek gaan die vrae sommer net lees en dan gaan ek vir julle kans gee om daarop te antwoord en ek wil vir die gemeente vra, as dit goed is wat in jou hart of as jy 'n pad met die Here stap, luister na die vrae, lees dit en kyk in jou eie hart, waar is jou verhouding met God? Waar is jou pad saam met God en is jy nog op 'n plek wat jy sinvol op 'n goeie manier saam met God op pad stap? So, ek gaan vir ons lees.
Glo jy dat alles in die Bybel waar is en jou help om te leef as iemand wat verlos is van sonde? Beloof jy om as 'n Christen jou hele lewe lank te glo in wat Jesus jou leer en om vir alle dwalinge voor ferm neer te sê? Bely jy dat Jesus Christus jou persoonlike verlosser is en dat jy hom liefhet? Beloof jy om hom saam met sy mense te dien? En as jy van die pad afdwaal, aanvaar jy dat ander medegelowiges jou kan kom haal? Ek wil vir julle vra, wat is julle antwoord hierop? Gaan julle ja sê een keer of wil julle elkeen die maatjie hê? Ja, okay, yes. Ek het dit met hulle deurgepraat, hierdie is absoluut waar hulle harte is. Hulle het hierdie self verwoord in hulle eie taal en dit is presies waar dit gaan om met God 'n pad te stap. So, nie net vir julle nie, wil ons as gemeente ook 'n belofte maak vandag. Ons beloof vandag dat ons altyd hier sal wees om julle te ondersteun. Ons sal hier wees deur al die lewensfases. Ons sal saam met jou lag, ons sal saam met jou huil deur alles wat in jou lewe gaan gebeur, want ons is hierso saam met julle. Julle is nie alleen nie, julle is deel van God se familie. Ons beloof om ons verantwoordelikheid ernstig op te vat, ook om julle te help in julle saamstap pad met God. Ons sal moontlik daai mense wees wat jou kan kom haal sou jy afdwaal. Maar ook ons hoop dat julle die verantwoordelikheid sal ernstig opvat. Dat julle ons ook sal help indien ons erns van God af sal dwaal. Dat julle ons ook sal kom haal. Want dit is iets wat saam met mekaar moet gebeur, saam gedoen moet word. So om iets van dit makliker vir julle te maak, hoop ek, het ek vir julle 'n paar goed aan mekaar gesit wat ek vir julle gaan gee, nadat ons vir julle gebid het. So, dit is nice, dit is 'n notaboekie, 'n joernaalboekie, met 'n pen by, en die rede hoekom ek dit vir julle gee is, dat die eerste ding, kan julle onthou wat die eerste ding was wat ons gedoen het, ons mekaar gekom het? Okay, so nee, dit was nie. So, die eerste ding, ons het 'n poster geteken van jou pad saam met God, né? Yes, almal het een kleurkoutjie gekry, jy moes 'n boom teken met 'n rooi koutjie daai. Yes. So, daai pad wat jy geteken het, wat God nou al met jou gestap het, wil ek vir jou regtig aanmoedig om die pad vorentoe verder aan te hou teken. Skryf dit neer waarmee God besig is, dat jy kan raak sien die pad wat God met jou stap. En in dit is ook dan vir jou 'n boekmerk. Nou, 'n boekmerkie, dis nie 'n standaard reghoekige een nie. Dit is so 'n puzzle stukkie boekmerkie. Ek het nou die dag gepraat oor Efesiërs 4 en die teks is op daai boekmerkie. Dit gaan oor dat julle elkeen het 'n rol en 'n funksie, 'n gawe van God gekry wat julle kan uitleef. Ons het daaroor gechat. Jy moet die verantwoordelikheid vat om daai legkaarstukkie van wie jy is te leef. Ons het nodig om deur julle vir God te kan raak sien deur julle lewens. So leef dit uit en as jy dit sien, asseblief onthou om dit te doen. En dan gee ek ook vir julle 'n kers. Gelukkig loadshedding lyk dit vir my is verby, so dis nie daarvoor nie, maar iets van dit, sit dit neer waar jy werk of waar jy dit kan sien. En elke nou en dan seker dit aan, sommer net om te celebrate en te onthou, jy is hierdie teks van Efesiërs 5, dat jy is deel van God se lig wat in die wêreld moet skyn. Dit is jou roeping om vir ander mense bloot te stel aan wie God is. En jy kan dit net doen as jy sy lig skyn vir ander mense. So ek wil vir julle almal vra wat hier is vandag, wat saam met hulle hierdie celebrate. Kom ons steek ons hande uit en ons bid 'n seëngebed oor hulle lewens en hulle pad wat hulle saam met God verder gaan stap vir hierdie volgende fase van hulle lewe. Kom ons bid saam vir hulle. Vader, ons seën hierdie klomp jong mense absoluut vandag met u goedheid en met u guns. Ons vra dat u gees in hulle harte en hulle gedagtes sal wees en dat hulle u stem maklik en duidelik sal hoor. Ons vra Vader dat hierdie beloftes wat hulle vandag maak, waar hulle sê hulle wil deur die woord gelei word, hulle wil u volg, Here. Ons vra dat u hulle sal help en krag en ingesteldheid sal gee, dat hulle dit aanhoudend sal doen. Dat hulle u lig sal wees, waar ook al hulle met ander mense in kontak is. Dat hulle vir ander mense bekend sal stel aan wie u is, Here. Deur hulle woorde, maar ook, Here, deur hoe hulle optree, deur hulle dade. Ek sê vandag vir u dankie, Here, vir hulle elkeen se lewens tot op vandag toe. Dankie dat u met hulle pad stap, nog altyd deur al die jare. En dankie, Here, dat u aanhoudend met hulle nog vorentoe 'n pad sal aanhou stap. Ons prys u dat u hulle elkeen gekies het as u eie kind. En mag hulle dit beleef en ervaar, soos dat hulle ook in hierdie lewensfase ingaan, waar hulle jong volwassenes raak, waar hulle verantwoordelikheid vat vir hulle verhouding met u. En mag hulle u teenwoordigheid in hulle lewens geniet. Amen.
Kom ons staan saam mekaar en ons sing hoe ons glo in God, dat hy die een sal wees wat as ons struikel, dan sal hy ons help om op te staan. En terwyl julle sing, gaan ek sommer net vir hulle goedjies gee vir vandag en dan kan ons die oggend verder vat. Ons glo as ons struikel, dat ons op kan staan. Ons glo in die liefde soos 'n oseaan. Ons glo in genade soos die see. 'n stroom van vergifnis sleer ons mee. En ons berei, ons glo dat die Herder sy kinders lei. Ons glo dat die leidsman die weg berei. Albei sal weten, ons siel eer, om weer te sterke verlosser Heer. Ons glo. Ons glo dat se môre na die donker dag. Ons glo aan die bruiloft wat die bruidegom baar. Ons glo in vervulling van die woord, in Christus oorwinnaar oor die dood. En ons berei, ons glo dat die Herder sy kinders lei. Ons glo dat die leidsman die weg berei. Albei sal weten, ons siel eer, om weer te sterke verlosser Heer. Ons sing omdat ons glo, aanbid omdat ons glo, belyde dat ons glo. Ons glo nie want ons glo. Ons glo dat die Herder sy kinders lei. Ons glo dat die leidsman die weg berei. Albei sal weten, ons siel eer, om weer te sterke verlosser Heer. Albei sal weten, ons siel eer, om weer te sterke verlosser Heer. Ons glo. Dankie, julle kan julle sitplekke inneem. Ons wil geleentheid gee vir die dankoffers om opgeneem te word. En miskien kan jy doen wat ons 'n week of 2 terug gedoen het met die kinders. Vir hulle gesê, die oomblik as jy iets daar ingooi, dan sê jy die woorde, dankie Jesus. Alles wat ek het, alles wat ek is, kom as geskenke van U af en ek gee aan U terug. Ook in die voorportaal, as daar van julle is wat van die koevertjies wil vat, die plan is dat ons danksondag hou voortaan elke laaste sondag van die maand en dat jy dan hierdie dankoffer kan terugbring en net aandui hoe jy deel is van die gemeente op daardie vlak ook. Dan wil ons so dankie sê vir Nico en sy hele span vir die Tour de Fame van gister. Julle kan op die gemeente se sosiale blaaie, ek sal julle foto's en video's en alles kan gaan kyk, maar dankie vir almal wat dit 'n fantastiese sukses gemaak het. Die weer was wonderlik. Dit was net 'n absolute fees. Daar het wel 'n paar dinge oorgebly. En so hier sien julle 'n foto van een van die leefgroepe en hulle was onder andere ons braai manne en hulle het my laat weet daar is nog 21 sakkies lang buns. So daar's 6 in 'n sakkie en julle kan direk na die diens kan julle van dit kom kry. R15 'n sakkie. Daar's 22 sakkies ook van ronde buns. Dit moet vandag verkoop word en gevat word en dan is daar 60 stukke lang gaarwors
R15 elk. So direk na die diens kan julle daar sal 'n masjienkie ook wees of julle kan betalings doen om die manne te verlos van worsbroodjies vir die res van die week asseblief. Vriende, dan komende donderdag aand het ons die paasete. Daar is omtrent nog so 10 kaartjies beskikbaar. As jy op hierdie nommer 99, vandag die 13de, asseblief na die diens kom praat met my dat ons jou naam kan opskryf. Dit is dan vir donderdag aand. En dan die paasnaweek, komende Vrydagoggend, is die plan om donker of rooi klere aan te trek vir Goeie Vrydag en dan Opstandingssondag, as jy soos die color coding van Verdie en die belydenis kan maak, iets lig of wit, gaan ons die van 8:45 al. Sê weer? Hulle is oorgeslaan met die dankoffers. Dankie Nico. Is daar iemand wat oorgeslaan is? Is iemand oorgeslaan met die Jouko masjien? Baie dankie oom Dirk, ons is bly. Dankie, ons waardeer. Sondag dan nou, ons gaan hier van 8:45 as die weer toelaat, gaan ons hier buite staan en sing, ons gaan gitare hê, ek en Daniel, en as jy wil die kagon speel, so ons gaan hier buite, gaan ons heerlik sing, en dan gaan ons met, ons sal sien wat Cornie vir ons voorberei, as ons instap, die fees van die opstanding gaan ons vier. Vriende, ook dan, as jy wil deel word van die welkomspan of die nagmaalspan, laat weet ons asseblief. En as jy gebed of voorbinding nodig het, is een moontlikheid om vir Jana te laat weet, via ons selgroepe, via die WhatsApp groepe, laat weet ons. Maar as jy gebed nodig het vanoggend, nou, na die diens, kan jy gerus hier na die tyd vir my, vir Jana hier voorkry, en ons sal graag saam met julle gaan bid, sommer hier agter, as jy dit vanoggend nodig het. Vriende, ek wil vir ons die seën van die Here uitspreek, en daarna gaan ons opstaan en gaan ons sing. Mag dan die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die krag, die troos, die inspirasie van die Gees, jou deel wees, kind van God. Aan ons antwoord, amen. Amen en amen. Kom ons staan.
En soos ons uitstap die lewe in, en soos wat ons dit sien met hierdie belydenniskinders, in elke verhouding waarin jy staan, mag Jesus nommer 1 wees. Kom ons sê dit hardop saam. Ek volg Jesus, waar ek is, wanneer ek daar is. Jou familie en al kinders en al kinders en al kinders, mag sy vrede jou vooruit gaan, agter jou staan en langs jou staan. Dit omring jou, hy is in jou, hy is met jou, hy is met jou. In die oggend, in die aand, in jou doen, jou late, in jou hartseer, in jou vreugde. Hy is vir jou, hy is vir jou. Amen, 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 amen.